Welkom bij die nieuwe afdeling van die Rooibank. Ons gaan aan met wat is een beheer of wie is een beheer van jou. Verlede week het ons drie mensen gehad, drie gasten, en elke een bykie gedeel oor wat is hulle ervaring oor wat is een beheer van tieners leven en in hulle tyd van tiener ook. So vandag gaan ons bykie verder, ons gaan bykie meer intens die vraag op hulle focus. So Marika, Dominee Marika, welkom weer eens bij ons volgende afdeling. Odette, dankie, eerste vraag hier. Dominee het laatst gesê dat vrienden een groot rol in Dominee se lewe gespeel het en oor wat beheer betref. En wat sal Dominee sê en Dominee se opinie is een goeie vriend en hoe kan een mens as een goeie vriend geklassificeer word? Okay, so dit is toch veel makkeliker om te antwoord wat is nie een goeie vriend nie. So ek wil hê julle moet check bietjie die lysie soos wat ek het sê. Okay, so as jy my vriende is wat jou energie tap, so as jy by hulle loop, dan voel jy gedaan. Dit is nie een goeie vriend nie. Wanneer ding verhouding net een kant toe gaan, so wanneer die geselskap oproep, wanneer jy nie die hele tyd met daardie persoon praat oor daardie persoon nie, dan raak die geselskap op, dis nie 'n goeie vriende nie. Goeie vriende wat dan met ander woorde ook nie na jou luister nie, bietjie oor jou lewe uitvra nie, en julle, ons is so verneinig, maar ons steek mekaar sulke sagte skewe steekies hier in die ribbes, en dan verbloem ons dit as 'n joke. As jou pelis de jokes jou afkrok, nie goeie vriende nie. So wat is een goeie vriend? Iemand wat lief is vir jou nesje is, maar wat jou bietjie challenge, om beter te wees as dit wat jy is. So hulle luister na jou en sal hulle dalk sê, maar het jy dalk op hierdie manier daaraan gedink, om jou net so bietjie jou perspektief te verbreed? Een wat nie selfsugtig is nie, so een wat bietjie in jou pyn teenwoordig is, jylle een wat vergewe. As jy pel het wat die hele tyd so gaan soos, oeh, maar die ou vrot koei, onthou jy die keer toe jy van my gewarawa, jy soek vriende wat jou kan vergewe, en dan, met ander woorde, een wat ook bietjie na jou kan luister, en laat jy ook bietjie kan deel. Dalk is daar nou van ons wat voel, ons vriende voldoen nie aan die kriteria nie, of ons voldoen self nie aan die kriteria nie. Hoe kies ons die regte vriende, of hoe kan ons die regte vriend wees van hulle? Okay, so, ek dink ons kies baie keer vriende vir die uiterlike van dit. So dit gaan so 'n bietjie oor jou image. So jy bly by sekere vriende omdat hulle jou image boost, maar eintlik is hulle regtig glad nie goed vir jou nie. So my eerste ding sal hoe kies jy vriende, moenie na die uiterlike kyk nie. Kyk na die innerlike. Dit is hoe God vir Dawid gekies het as koning. Hy was die kleinste, hy was die jongste, hy was die hy paisies gehad en hy was die skaapwagter. So, maar die Here kies vir Dawid, vir sy innerlike. So ek dink ons kies so, en hoe is jy die goeie vriend? Doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. So as jy aanvaarding soek, gee aanvaarding. As jy nie judgment soek nie, moet jy nie judge nie. So daar is 'n paar goedjies wat ek vir julle wil sê. Begin deur eers iets van jouself te deel. Maar dit hoef nou nie 'n groot ding te wees nie, maar begin eers deur jou hart op die tafel te sit en kyk wat iemand anders dalk daarmee maak. Maar jy moet eers bereid wees om 'n bietjie van jouself te deel. Jy gee aandag aan detail. As jy 'n goeie pel wil wees vir iemand, onthou datums, onthou iets wat hulle vir jou laas week gesê het. Doen klein goedjies, gee hier 'n briefie, gee daar 'n chocolate, gee hier so 'n bietjie aandag. So detail, maak hulle prioriteit en julle, hoe is jy 'n goeie vriend? Weier om te skinder. As jy van jou pel agter sy rug praat, dan is jy regtig nie 'n goeie vriend nie. So you've got to have their backs. Ja, so ek dink dit is hoe jy self 'n goeie vriend is. Ons het nou al afgeleid dat ons net gelukkig kan wees as die Here in ons lewe in beheer is, en het is regtig moeilik om aangedoen soos beheer nie te hê nie. So hoe hou ons die Here in beheer van ons lewens? Die grootste oorlog wat ons het om te wen is tussen hierdie twee ore. Dit wat ons hierso dink. So ja, die stemme wat ons luister, ek dink dit is hoe ons beheer oor ons lewe weggee. So as ons eers begin luister na daai stemme wat sê, jy is nie goed genoeg nie, jy sal dit nie maak nie, jy is nie 'n goeie vriend nie, niemand sal jou ooit kan lief hê nie. As ons ons ore uitleen aan daai stemme, dan is ons besig om beheer te verloor. So ek dink dit is baie belangrik dat ons kan onderskeid maak tussen wat is die stem van die Heilige Gees, wat is die stem van die duiwel,
en om dan te weier om naar die stem van die Satan te luister en te sê, uit hou jy uit, jy's uit, uit broer, en om te sê, oké, maar Here spreek U in my lewe in, en dan luister hier na stemme wat jou opbou, na goed wat vir jou positief in jou lewe inbou, en dan kan jy beheer hê oor hoe jy jou pad stap. Ja, ek denk, want jy sê, daar is die waarheid, en daar is die waarheid in die leen. En baie keer, denk ek, ons is geneig om die waarheid te min ag en die leen eerste te kies. So as mense iets sê, moes geloof altyd die slegte eerder as die goeie. Ja. En op die eind, wat is die waarheid, waar is die woord? So as die woord in ons lewe spreek, dan gaan die leen weg. Die ene wat ek ook nie besef is, jy het die twee types vriende, mense wat jou na die Here toe lei, mense wat jou weglei van die Here. En die twee is kan jy geklassificeer wat as vriende nie. So die vraag is eintlik, wat se vriend is jy? Of wie is die vreemde die omring, is die een wat hulle na die Here toe lei of nie. Daar kom ons volgende afdeling oor, wat is in beheer of wie beheer jou lewe? Ons gaan 'n bietjie meer spesifieke vrae, Dani, baie welkom, ons sien uit na jou antwoorde. Meinert, in ons vorige gesprek het jy baie gesê dat om ander mense te beïndruk met jou prestasies het 'n groot rol gespeel. As ek mooi dink, speel dit net so groot rol in my lewe. Hoekom mense op die punt waar mense presteer uit dankbaarheid wat die Here vir hulle gegee het. Ek dink want prestasies is dit hou nie. Prestasies hou dalk vir 'n jaar of vir wanneer mense onthou. Ek onthou toe ek in matriek was ek soos jy's hierdie lekker ou gewees en ek's van great nie 100%, maar nou 4 jaar na skool as ek weer moet teruggaan na daai hoërskool toe, het niemand geen clue wie ek was of wat ek gedoen het of daai tipe van goeders nie, want mense het jou nie geken nie, mense weet nie daarvan nie. So alles wat ek bereik het, het amper half net getel vir daai tyd en dit wat ek geleer het hou nou nog, maar mense onthou nie, so mense se opinies en wat ook al was net nie belangrik geweest nie. En toe besef ek dat ek moet dit waarin wat ek najaag en dit wat ek actually in wil presteer, moet gegrond wees in Christus. En hy het my hierdie vers gegee in Markus 10 vers 31 sê, maar baie wat eerste is, sal laaste wees, en die wat laaste is, sal eerste wees. En toe besef ek net, dat 'n vlak van nederigheid speel 'n ongelooflike belangrike rol, is dat jy kan nie alles vir almal wil wees nie, maar as jy iets vir iemand kan wees, gaan dit hou, en as dit gegrond gaan wees in Jesus, hoeveel beter en hoe langer gaan dit hou. Ons weet Jesus sy opinie is al wat saak maak in ons lewe en dat hy werklik heeltyd in beheer ons is in ons lewe, maar hoe maak ons die Here se opinie deel van ons lewens? So die Here se opinie is baie mense wat jou net vir jou kom sê van hoorie so, ek sien dit of kom ek help jou hierdeur of kom ek gee vir 'n woord, ek voel die Here sê dit vir jou en dan ag ek great 100% en dit is opbouend vir daai stadium. Maar dan, hoe gaan ons dit kan hou vir wanneer ons regtig weer in die moeilikheid is? En wat ek gedoen het is, my ma is baie kwaad nou nog vir my daaroor, is ek was weg op 'n toer gewees en my ma het toe my hele kamer gerevamp en was 'n massive surprise en hulle verf toe die mure en wat ook al, dit was great gewees. Maar die week daarna het ek besluit dat ek wil onthou wat die Here vir my al alles gedoen het. Ek wil onthou dat dit wat hy vir my gegee het, ek wil daai tools weer kan hê en ek wil myself kan herinner. Toe vat ek so 'n massive permanent marker en ek skryf al my notas en ek maak so daai so hele muur vol met datums en teksverse en quotes en wie het vir my gesê het en wat gebeur het en alles. En daai volgende dag toe my ma inkom, was sy briesing kwaad gewees, maar sy het verstaan dat as ek elke dag daarna gaan kyk en as ek myself elke dag daaraan gaan kan herinner, dan word dit deel van my identiteit. En dit is nie ek wat dit opgesit het nie, maar dis Jesus se opinie en dit word wat hy nou vir my gedoen het, die tools wat hy vir my al gegee het, wat ek myself net elke keer weer remind dat wanneer daai donker tye kom, dan kan ek uit 'n plek van autoriteit sê, nee maar Here, U het al dit vir my gedoen en Here, dankie vir daai teksvers en jy herinner jouself net sodat ek weer krag kan hê dat wanneer daai moeilike tye kom en al gaan dit dan deur dit daarvan doodskare wees, soos wat Dawid sê, ek sal nie bang wees nie. En dis dan 'n baie goeie plek van ja, net kry. Ek dink vir die wat nou wonder, maar waar kry ons nou 'n teksversie? Want niemand gee vir my 'n teksversie nie. Die hele Bybel is vir jou geskryf. As jy mooi gaan dink, Jesus het vir jou geskryf, dit beteken die woorde is op toepassing van jou. En so as daai Bybel kan jy vat en deur lees en elke keer as daar versies wat vir jou uitstaan, dan is daai versie vir jou bedoel.
So mense moet nie dink jy almal jy moet iemand van Afghanistan vir jou vers te bring. Dit is reg dat jy maak die Bybel oop, die Bybel daar is geskryf vir jou. Ja. Vir die tyd soos nou. Die wêreld wonder of dit die moeite werd om vir Jesus in beheer te stel. Volgens die wêreld is ons in beheer van ons eie toekoms. Wat 'n verskil maak dit as die Here in beheer is? Ek dink 'n massive ding wat ons laat besef dat jy is nie in beheer van jou eie lewe of toekoms nie, is die dood. ek het laas jaar vir die heel eerste keer iemand naby in ons familie het ek aan die dood afgestaan en ek is net soos ek het gehoop daai persoon gaan nog jare leef en ek gaan nog saam met daai persoon kan journey en saam met daai persoon kan bly en saam met daai persoon net die wêreld kan aanvat en Matthies Here sê nee, ek het ander planne en dit was net 'n massive eye opener gewees van okay, great, 100%, maar wat nou hiervan verder? Ek dink dieselfde met as iemand gediagnoseer word met kanker. Jy dit nie, jy gaan gediagnoseer word met kanker of dit gebeur of nou in hierdie niemand het hierdie pandemie voorskryf nie. Maar nog steeds nou is ons hierso. So of ons nou dink ons is in beheer, dit gaan nie daaroor nie. En 'n baie goeie vriend het vir my gesê dat as jy buite God se wil moet gaan om iets te kry wat jy wil hê, moet jy buite sy wil bly om dit te hou. En ek dink dis 'n baie gevaarlike plek om te wees, is om iets na te jaag en iets te pyl, maar Here is van okay, maar wag net so 'n bietjie. Dis 100% ek wil die beste vir jou en my gedagtes vir jou toekoms is van voorspoed en oorvloed, maar nog nie nou nie. Is nog nie nou reg om dit te kry nie. So dis baie net van Here, okay, 100%. Wat moet ek leer hieruit? Wat moet ek bou? Here, wat se tools het ek nog nodig om dit te kan hanteer? En net daai dan as ons in daai plek kan kom van ek vertrou die Here, dan gaan ons uit kan agterkom maar hy is werklik in beheer en hy wil werklik net vir my die beste hê. Want ek meen hy is ons pa en hy is ons kind. Wat se pa as 'n kind vir hom 'n broodjie vra of hom 'n klip of 'n slang gee? Geen pa. Ja, ek dink dis goed en ek sê dit baie praat en dink ek vir my dogtertjie sê die beste hê. Maar ongelukkig op 3 jaar geouderdom kan ek nie vir hulle motorfiets gee nie. So ek dink dis goed en ons moet besef maar jou pa wil vir jou die beste hê. En ek dink aan 'n liedjie van my pa se koning. En as jy besef maar wie is die koning? Wie is in beheer? Dan kan mens aan hom vertrou. Want ek dink die groot ding is baie keer kan ons nie vertrou nie, sukkel mense te vertrou, maar God is nie 'n mens nie. Hy is almagtig en hy is die koning. Verseën. Dat is een derde afdeling van wat is in beheer van jouw leven of wat beheer jouw leven. Het is Thomas. Thomas, dank je voor jou bereidwillig om te wees en ek meer persoonlijke vraag te antwoord die keer. My naakie, of hoe deed, wie is die eerste? Ons het laatst gesels oor sociale media en groepsdruk en gym en hoe dat jouw leven beheer het. As jy nou kon, wat sal jy vir die gym Thomas van Groot Elf gesê het? Ek sal hom gesê het, vind jou identiteit en Jesus en Jesus alleen. Ek sou vir hom aangemoedig het dat die lewe dra nie om jou nie en jy weet nie so baie soos wat jy dink jy weet nie. En ek sou net hom aangemoedig het om te sê gaan klim in die Bybel in soveel as wat jy kan. Lees die woord. Kom in 'n kerk en in daai tyd was ek nooit in 'n community gewees. Ek was nie gerooted nie. So ek was hier en daar oral te mekaar gewees. So ek sou hom gesê, weet jy, kom in 'n familie in, dat jy saam met jou kan loop en jy kan help deur alles. Die mense met wie jy gemeng het, het 'n groot rol in jou lewe gespeel. Hoe kry jy nie reg dat die groep nie jou affekteer met jou besluite en keuses nie? Kyk, ek dink as jy besef dat die lig is beter as die donkerte en sterker as die donkerte, ek dink daar moet 'n fyn balans wees. Ek sê altyd vir die jong mense op ons kerk ook dat die lig is beter, maar as jy weet, die woord sê ek, jy moenie jouself in tentasies in lyn nie. As jy weet daar seker goed wat jy nie kan hanteer nie, so ek aanmoedig dat jy jouself eerder wegtrek van dit af. Maar as jy weet jy is sterk genoeg om die lig te wees om jou vriende 'n voorbeeld te wees al hulle vloek en dit is nie te sê dat mens vir hulle moet preek nie. Dit help nie. Dit help nie vir hulle sê moenie vloek nie, moenie dit doen nie, moenie dit kyk nie, moenie. Hulle gaan afsny. Maar wanneer jy dit leef, wanneer hulle dit sien in jou lewe en hulle sien die vrug in jou lewe, dit is wat die verskil gemaak in hulle lewe. Dit is nie net dat jy vir hulle heeltyd sê wat jy moet doen, jy voel dit soos 'n onderwyser of 'n ma of 'n pa, maar eintlik daai liefde is wat alles oorwin. Dankie Thomas. Ek dink dit is
En ek geloof regtig, dit is wat een verskil sal kan maak in hulle lewens, as jy in so'n groep is. Ek denk die belangrijkste mensie van dit is balans. Dit is meer vriend net wat positieve invloed is as van die negatieve, want ek denk as een mens, baie mense bly alleen in een groepie, denk hulle kan die groepie verander, maar dit is nooit die geval. Ek denk die balans is die groot ding, dat mens meer positieve vriend net as negatief. Definitief. Ja. Definitief. Ons kom nou achter dat die beheer belangrijk een proces is en dat het tyd vat. Maar hoe maak ons dat die Here in beheer blijft van ons lewens? Kijk, ek glo die Jesus voordat ek gaan, en ek soet nou van die hippie, so Jesus het voordat gaan toe sê, dit is beter as dat ek gaan en die Heilige Gees, die helper, kom, wat jou in alle waarheid sal inlei en jou sal help. So die Heilige Gees word verwys na die Spirit of Truth. Hy is die wat ons in alle waarheid inlei. So ek glo in Galasiërs 5 vers 16 sê dit ook, excuse as in Engels sê dit, if you walk by the Spirit, you will not fulfill the desires of the flesh. So my antwoord op dit is hoe meer in tune mens is met die Heilige Gees, hoe meer is in verhouding loop met die Heilige Gees, want ons moet verstaan, die Heilige Gees is nie elektrisiteit of hy is fully God, hy was van Genesis daar, hy is God. En so as ons verstaan wie hy is en hy wil ons help, dis wie hy is, en dan in hom in lean, en hoe die mense doen is deur prayer, deur te bid, deur in die woord in te kom, deur in een familie te wees, vraag vir mense wat al hierdie pad geloop het, wat jy nou loop, en het te besef dat jy is nie alleen nie. Eindelijk, baie mense het dit al deurgaan wat deur jy gaan, en het dit deurgemaak ook. So ja. So ek denk die groe ding is, elkeen besef, hierdie is jou verantwoordelikheid. Wie om die Here van jou leven is jou keuse. En ek denk wat Tommy gesê het, is, maar jy kan het nie alleen doen nie. En dis die feit dat sy allemaal maak, ons denk, dit is my keuse, maar ek kan het alleen doen. Ons is nie gemaakt om alleen te wees, en dit is kom die Here die Heilige Gees stuur, wat het geweet, ons kan alleen wees nie. Vind jou familie, vind die plek waar jy hulp kry, en help dat daar mense en die familie help om die regte keuses te maak. Tot die volgende episode.